Nommer 3 is haat. Haat. Nou as jy die vers lees, dan sê jy sê, maar Johan, daar staan nie haat nie. Spreuke 6 vers 17 sê, hande wat met bloed bevlek is, dis nie haat nie. Wel, dis dalk nie heeltemal waar nie, want hoor wat sê Johannes. Johannes sê, elkeen wat sy broer haat, stem julle saam, dis wat daar staan, is 'n So, in Johannes, hy tref die gelyking om te sê, hoorie, as jy iemand haat, dis net so goed, jy het bloed op jou hande. Net so goed. Jy is 'n moordenaar as jy hom net haat. En jy weet dat geen moordenaar, hoor nou hierso, die ewige lewe het nie. So met ander woorde, as ek mense haat, per definisie is ek verlore. Stem julle saam? Per definisie, as ek mense haat, as jy vanoggend hier sit en jy het haat in jou hart, dan is jy verlore en ons moet dit vir mekaar sê. Dit help nie ons praat mooi met mekaar en jy haat iemand en jy sit vanoggend en jy sing mooi liedjies en ek sing mooi liedjies, maar ek het haat in my hart, ek is verlore en ek moet dit verstaan, dis wat die skrif sê. Matteus 5 vers 44, vat dit nog weier, hier is nie net vir my broers nie, hier nie, dis vir almal. Julle moet julle vyande, nou, almal is het tjoepstil, julle moet julle, Jesus sê dit, julle moet julle vyande, ons moet hulle lief hê. So, ek dink, kom ons definieer haat net gauw. Kom ons definieer haat, want nou kan almal sê nie, maar ek haat nie. Kom ons kyk wat is haat, as jy reg daarvoor, kom ons kyk wat is haat. Wat is haat? Hier is die Afrikaanse definisie vir haat. Wat is haat? Haat is 'n gevoel, iets wat opborrel in my gedagtes, in my hart, wat 'n emosie van woede of gegriefdheid kan ontlok teenoor sekere mense. Dit word dikwels verbind met 'n gevoel van afkeer, weerzin en vyandigheid. Kom ons kyk net gou na die laaste drie woorde, want dit is die definisie van haat. Hoe weet ek haat iemand? Wel, ek het 'n afkeer, 'n sterk afkeer in hulle. Ek doen moeite om hulle te vermy. Want haat beteken tog net eintlik wat ek wil hê dit moet beteken. Maar as dit 'n afkeer is, dan dink ek kan ek al 'n boksie tikkie in my hart en sê, ek is nie besig om Jesus uit te leef nie. 'N weerzin en 'n vyandigheid. Vriende, ons moet dit vir mekaar eerlik sê, ek het geniet om voor te brei, maar toe ek weer in my notas gaan, toe besef ek, hier is eintlik 'n swaar boodskap, nê, om te sê, ouens, as ek hierdie goeders doen, dan is ek verlore. Ek is nie gered nie. Ek kan nie sê, ek is gered en ek doen hierdie goed nie. Per definisie is ek verlore. So, in Johannes 3 vers 15 sê, elkeen wat sy broer haat, is 'n moordenaar, en jy weet dat geen moordenaar die ewige lewe in hom het nie. En hier is 'n sterk ding wat ek voor die Here moet bely en sê, Here, hier is hierdie mense wat ek weerzin het, ek het 'n afkeer, en ek het 'n vyandigheid teenoor hulle, en ek kom bely dit, want weet jy hoekom? Want God kan nie sy hart van liefde vir jou vyand of vir die mense om jou wys, as jy in die pad staan nie. God verwag van my en jou om ons broers en ons vyande lief te hê.